Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na woorde van geloof en hoe kry ons geloof en waarop kan ons geloof gebou wees? 1 Korintiërs 2 vers 4 en 5 het Paulus so verduideliking. Hy sê, my boodskap en my prediking was bitter eenvoudig. Ek het julle nie probeer oorreed deur geleerde welsprekendheid nie, maar deur die Heilige Gees wat kragtig onder julle gewerk het. Dit het ek gedoen sodat julle geloof nie sou berus op menslike geleerdheid nie, maar op die krag van God. Paulus gee hier 'n groot belangrike ding. As jou geloof gebou word op mooi stories, redenasies van mense, feitelike bewyse van goed, dan moet daar altyd 'n wetenskaplike verklaring vir iets wees. En geloof is nie dit nie. Geloof is juis in die bonatuurlike, die onmoontlike. Geloof is in die verandering van 'n saak wat onmoontlik was. Dis geloof. Geloof is 'n kragwerking van God. Ek moet sê, hoe meer ek met mense gesels en kuier, kom ek agter daar's twee kante. Daar's mense wat als met die brein wil uitredeneer en dan's daar mense wat absoluut in geloof wil leef. Net die bonatuurlikheid van God. En ek dink ons moet mekaar vind. Ons praat van die wetenskap en die godsdienst. En die twee moet nader aan mekaar beweeg. Ek glo, daar is 'n verduideliking vir amper alles. Maar ek glo, Lazarus uit die doodheid, daar is nie 'n wetenskaplike verduideliking. Jy kan nie alles verduidelik by God. Nee, jy kan baie goed verduidelik. Die meeste goed kan jy verduidelik. Die meeste goed het God 'n manier om het later duidelik te maak. Maar daar is krag van God wat bonatuurlik is. En Paulus sê, ek wil hê julle moet nog glo. Julle moet nog soos kindertjies glo in die krag van God. En dis wat ek jou wil uitdaag vandag. Glo nog kinderlik. Ja, wetenskaplik, ja, polities, ja, ekonomies. Ja, reën moet val vir 'n saad om te ontkiem en 'n wonderwerk om te gebeur dat hy groei. Ja, ek weet dit, maar daar is ook die bonatuurlike vermeerdering van die brode van Jesus. Genesing van 'n sieke, die opwekking van 'n dooie, daar is ook die bonatuurlike krag van God. Kom ons glo met ons hele hart, in die wysheid, maar ook die krag van God. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, is baie keer makliker om in die wysheid en die redenasies van mense te glo. En ons kom na U toe en ons sê, maar ons glo U is God, skepper van hemel en aarde. Het 'n woord gespreek en al 'n son en maan en sterre. Het 'n woord gespreek en het die hele heelal het in beweging gekom. En nog steeds spreek die woorde en die skep met daai woorde. En ons kom en ons sê, ons glo nog in die krag. Ons glo in wonderwerke. Ons glo dat niks vir U onmoontlik is nie. Dankie daarvoor, Here. Ons spreek woorde van lewe vandag in situasies in. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.